Jeremia 27. Jeremia se raad is onderwerping aan die koning van Babel. In die begin van die regering van Sedekia, die seun van Josia, die koning van Juda, het van die Here hierdie woord tot Jeremia gekom. So het die Here vir my gesê: Maak vir jou stroppe en jeuke en sit dit op jou nek, en stuur dit na die koning van Edom en na die koning van Moab en na die koning van die kinders van Ammon en na die koning van Tyrus en na die koning van Sidon, deur middel van die gesante wat in Jerusalem gekom het na Sedekia, die koning van Juda. En gee hulle opdrag aan die gebieders met die woorde: So spreek die Here van die leerskare, die God van Israel. So moet julle aan julle gebieders sê: Ek het die aarde, die mens en die diere wat op die aarde is, gemaak deur my groote krag en deur my uitgestrekte arm, en ek gee dit aan wie dit reg is in my oë. En nou het ek al hierdie lande gegee in die hand van Nebukadnesar, die koning van Babel, my dienaar. Ja, selfs die wilde diere van die veld het ek aan hom gegee om hom te dien. En al die nasies sal hom dien, en sy seun en sy seun se seun, totdat die tyd van sy land ook kom, dat dit diensbaar gemaak sal word deur magtige nasies en groot konings. En die nasie en die koninkryk wat hom, Nebukadnesar, die koning van Babel, nie sal dien nie, en wat sy nek nie sal steek onder die juk van die koning van Babel nie, oor daardie nasie sal ek, spreek die Here, besoeking doen met die swaard en die hongersnood en die pes, totdat ek hulle heeltemal in sy mag gebring het. Julle moet dan nie luister na julle profete en na julle waarseers en na julle dromers en na julle goochelaars en na julle towenaars nie, wat met julle spreek en sê: Julle sal die koning van Babel nie dien nie, want hulle profeteer leuns vir julle, om julle ver te laat wees uit julle land, sodat ek julle verdrywe en julle omkom. Maar die nasie wat sy nek sal bring onder die juk van die koning van Babel en hom sal dien, die sal ek in sy land laat bly, spreek die Here, en hulle sal dit bewerk en daarin woon. Daarna het ek met Sedekia, die koning van Juda, volgens al hierdie woorde gespreek en gesê: Bring julle nekke onder die juk van die koning van Babel en dien hom en sy volk, dat julle kan lewe. Waarom moet julle sterwe, u en die volk, deur die swaard, die hongersnood en die pes, soos die Here gespreek het van die nasie wat die koning van Babel nie sal dien nie? Luister dan nie na die woorde van die profete nie, wat met julle spreek en sê: Julle sal die koning van Babel nie dien nie, want hulle profeteer leuns vir julle. Want ek het vir hulle nie gestuur nie, spreek die Here, en hulle profeteer vals in my naam, dat ek julle kan verdrywe, dat julle kan omkom, julle en die profete wat vir julle profeteer. Ook het ek met die priesters en hierdie hele volk gespreek en gesê: So spreek die Here, luister nie na die woorde van julle profete nie, wat vir julle profeteer en sê: Kyk, die voorwerpe van die huis van die Here sal nou gou uit Babel teruggebring word, want hulle profeteer leuns vir julle. Luister nie na hulle nie, dien die koning van Babel en lewe. Waarom moet hierdie stad 'n puinhoop word? Maar as hulle profete is, en as die woord van die Here by hulle is, laat hulle tog die Here van die leerskare dringend smeek, dat die voorwerpe wat in die huis van die Here en die huis van die koning van Juda en in Jerusalem oorgebly het, nie in Babel kom nie. Want so sê die Here van die leerskare, van die pilare en van die see en van die afspoelwaandjies en van die ander voorwerpe wat in hierdie stad oorgebly het, wat Nebukadnesar, die koning van Babel, nie weggeneem het nie, toe hy Jegonia, die seun van Jojakim, die koning van Juda, uit Jerusalem in ballingskap weggevoer het na Babel toe, saam met al die edeles van Juda en Jerusalem. Want so sê die Here van die leerskare, die God van Israel, aangaande die voorwerpe wat in die huis van die Here en die huis van die koning van Juda en in Jerusalem oorgebly het. Na Babel sal dit gebring word, en daar sal dit bly tot op die dag dat ek daarop ag sal gee, spreek die Here, en dit opvoer en terugbring na hierdie plek.